Die impak van suurpens op hoefgesondheid. As jy oorgaan na finale voorbereidingsrantsoene sonder om jou bulle geleidelik aan te pas, kan dit suurpens veroorsaak, wat ook die gesondheid van hulle kloue kan benadeel. My naam is Anrich en ons gaan vandag gesels oor hoe verkeerde voorbereidingspraktyke jou bulle kan benadeel. Suurpens veroorsaak ongemak en versag die klou as gevolg van die melksuur wat in die bloedstroom kom en skade veroorsaak waar die klou en voetbeen aan mekaar heg. Dit verander gevolglik die dier se trapvermoë, deurdat die hoek van die kloue van 45 grade na 30 grade verander. As die hoek van die hoef op 45 grade is, word die bul se gewig eweredig versprei en die slytasie van die kloue is gelyk. Maar as die hoek verander, skuif die bul se gewig na die agterkant van die kloue, wat veroorsaak dat dit begin uitgroei. Wat is laminitis? Laminitis kom voor wanneer beeste reeds tekens van ligte suurpens wys. Die dier loop dan baie moeilik en ervaar baie pyn. Die kloue van die diere sit aan die lewende weefsel vas deur duisende klein vleisvingertjies of laminae, wat pas in klein gaatjies van die harde voetbeen. Hierdie vingertjies is ook die wortels van die hoef. Wanneer die dier laminitis het, is hierdie vleisvingertjies ontsteek, geswel en te groot vir die gaatjies. Dit veroorsaak baie pyn en maak dit vir die bul moeilik om gemaklik te loop. Het jy hulp nodig met goeie afrondingspraktyke vir jou bulle? Kontak jou naaste Molatek tegniese adviseur vir kundige bystand.